Tussen sterre kosmies. Ons tasse gepak, skaars genoeg geld vir drank, kan nie wag vir die pad voor ons lê. Ons gaan kuier elke dag, maak nie saak of ons nie mag, dis vakansie wat ons graag wil hê. Hallo julle, ek is Martin, hierdie is Johan. Ek is Jannie en ons is Tussen Sterre. Musiek is vir my 'n manier hoe mense hulle emosies kan oordra in woorde wat 'n mens nie op 'n ander manier kon nie. En wat ek eintlik daarmee wil bereik is deur die manier hoe ek musiek skryf, is ek wil hê mense moet kan konnekteer met my musiek deur sekere emosies wat hulle voel, wat hulle nie seker is hoe om daarmee te verwerk nie, maar deur om my musiek te luister kan hulle daarmee werk en hulle kan actually relate daarmee. As die son sak laat oor jou mooi gesig. Many thousands of people dream of having their own rock group, but it very seldom happens that three talented guys get put together and have the result that is Tussen Sterre. Ewige goeie tyd hê. Musiek is vir my 'n manier wat ek vir mense kan verduidelik wat met my gebeur het in my lewe, hoe ek dit kan oordra aan mense en dalk het daai emosie dieselfde reaksie met hulle. En musiek is vir my 'n manier om 'n storie oor te vertel met 'n maklike manier. Ons het 12 snitte op ons album wat die hele album deur is dit verskillende genres. Ons drie het natuurlik al drie verskillende musiek agtergronde en so aan en dis wat in die album is, maar daar's ook 'n fyn lyn van Tussen Sterre klank wat deur die album is. Ja, en ons is ook baie eg Afrikaans. As ons skryf, skryf ons verskriklik Afrikaans. Ons try glad nie enige bassline in die lirieke te sit nie. So ons werk baie met metafore en alliterasies. Ons try te fokus op die reëls van Afrikaans as ons skryf in musiek. So ons wil hierdie Afrikaanse mark moet eg Afrikaans luister as hulle na ons luister. Ons het 'n baie belangrike boodskap aan ons fans. Johan, hy sê koop ons album. Ver weg van S.J. van Dyk, Martin Clifford Earl, and Jan Matthys van Lille are the three members of this new pop rock group in Afrikaans. Their honest lyrics, energetic music, and electronic sound will resonate with young and old. Kosmies is their debut album and will be backed by marketing experts, The Marketing Zoo. Watch out, ladies, here comes Tussen Sterre. Dis net jy wat ek hier langs my wil hê. Dan kan ons vir ewig.